Hi, goedemiddag en welkom bij nog een episode van Na die Wedstrijd. Die is ingeschakeld met mij Etienne van Rooyen samen met mij op de stel. Het ik mijn mede-aanbieder Jason Rabi. Jason Rabi, middag mijn maat. Maar dat is lekker naweek geweest, van rugby gisteren geweest. Weer een koude dagje vandaag, maar ja, het is goed om weer op je stel te wezen. Ik denk wat deze episode, ik geloof aan, ons gaat bijna kijkers krijgen. Ik denk, die is een wat die mensen niet willen mislopen. Weer samen met ons, praat lekker. Ons gaan zo gauw als mogelijk die results en die features afhandelen. Daar kan ons allemaal lekker gezellig zitten. Ja, welkom voor jou ook. Welkom ja, het lijkt me, dat raakt me weer ongewoonte van me op die warm stoel te zitten. Ja, ik denk mijn overwinning van PDK is streven nog om die celebration zo net wat koning maken. Hij ken niet die van back-to-back winnen. Yes. En dat was een lekker droom geweest daar bij hulle. Maar ja, maak was koning voor treven. Ja. Wat een beetje bezig is. Maar ja, dus zullen zeggen, die show moet aangaan. Die show moet aangaan. Ja, Jason, zoals oude gewoonte begint is maar altijd met onze gedachten voor die week. Yes. En onze gedachten voor die week komt die week uit Mattheüs 7, vanaf vers 3 tot vanaf vers 5. En de boodschap zei daar zo: waarom zie jij die splinter in je broerse oor raak, maar die balk in je eigen oor merk jij niet op je? Ja, zie toch, ik kreeg nou zo, net zo, laten snaak zeggen die bij mij over die post wat de man gelezen had, man. Zo van gisteravond, maar die boodschap zei eigenlijk, dus maak het eindelijk duidelijk dat voor jij klippen gooit naar anderen toe, moet je zeker maken dat jij niet in een glashuisje blijft, of dat jij niet in diezelfde struk zal vallen. Of, en soms voel ik nou misschien dat ik is beter dan jij het en dan vergeet ik, maar mijn verleden is ook daar, of mijn verkeerde dingen is ook daar. Zo, kom ons, voer ons klippen gooien, of voer ons lelijk raak met andere personen. Kom ons zorg eerst dat mijn leven recht is voor ik iemand gaan judge en verkeerd behandelen en zo. Ja, dus er nogal een baie powerful gedachte voor die week. Zoals altijd zei, als je misschien in je eigen tijd of in je vrije tijd weer wil gaan naar die boodschap toe of je gedachten toe. Yes. Geef ons nou net wie die versen weer neer als Mattheüs 7 vanaf vers 3 tot vanaf vers 5. Ja, Jason, ik wil glad niet te lang staan bij dingen niet, maar ons boodschap is altijd voor mij, dat is die ding wat ons niet altijd begint verstaan, dat schept een goede atmosfeer zomaar als je een goede boodschap uitstuurt. So, ja, Jason, daar is ons gedachte voor die week. Ik wil niet opbouwen niet. Ik geef zo'n onmiddellijk oor voor die streek. Ik zie die week is het weer omgeregeld. Weer omgeregeld, ik denk als je was een beurt. En ik denk, als kan niet altijd zeggen, maar die streek aan elkaar eerst, of de gemeenschapsgeld aan elkaar eerst niet. Maar ja, ik ga beginnen met die Vatsenberg streekse uitsla. Eerste game daar is Morgenster tegen La Pleisan. La Pleisan win 21-26. Daar heb je 3,6 miljoen stadium. Het is een game wat vol actie geweest is. Ik denk op een stadium was Morgenster al 5 voor. Nee, al 7 als ik het niet mis heb. En Morgenster heeft bijna goede rugby van mij gespeeld. Ik denk een beetje haastigheid wat hulle die game gekost het. La Pleisan zelf het baie stil begin. Goeie oomblikke gehad, maar die ouens het een beetje stil begin en daar het Morgenster gewys, maar hy staan niet terug, dit is een thuisspeelt. En ons kon hem toe hou op die laatste paar minuten. Vooral met Morgenster wat baie op die doellijn geweest het, maar die mannen raakte een beetje door haastig, man. Ik weet nou niet of het misschien in de vorige games ook zo gegaan het. Maar ik denk als hulle net die haastigheid op die doellijn net een beetje kan kalm raak, kom ons kry runners, kom ons kry spotters, of ons besluit zelf, ons gaan een beetje piri of zoiets, maar daar moet een plan komen aan die kant van Morgenster, maar glad hier een zwak span nie. En nou die vraag was altijd daar geweest, speel die mannen 2 spannen, die mannen 2 volle spannen, daar is hij enigszins een teken van
te min spelers het. Yes. So ek dink Morosher as hulle ek together kry die Engelse man sê kan hulle seisoen omdraai het. So ja, maar dis die lank en kort van daardie wedstryd. La Plaza ek is net bly vir die 5. Net vir my pas daar om gelyk dinge gaan nie gee maar Jason, dat lyk aan ook so jou tweede hy daai jong. En jy verloor aan nie hoor. Ek het 'n baie goeie verhouding met daai mense, maar ek moet net sê dit is my veld daai. Ek het maar net my punte lohaal daar. Maar ja, ek wil omdat daar so baie post rondom Middelman gewees het wil ek net 'n klein periode vir die twee skeieregters wat daai wedstryd behandel het. Vir my nie en dis omdat ek gewen het. Ek dink sou jy? Ja, sou ek verloor het, sou ek dieselfde gesê het. Vir my het hulle die game goed gehanteer. Die skeieregter self het geblaas vir wat hy sien. Ek dink daar was 'n 3 gewees van Morgenster. Het hulle gedruk het. Ons stadser het gewys is uit. En die skeieregter het gesê nee, maar volgens hom is dit 3 en die 3 het gestaan. Yes. Ons het nie gevoel nee, maar hy bevoordeel nou die tuisspan nie. En dis wat 'n man wil hê. Ek dink die call was duidelik deurgegee aan die Middelman. Hy het nie regtig favours gehad nie. Okay, hier en daar miskien iets gemis, maar dis wat hy gesien het. Selfs die B-span skeieregter ook. Ja, hy man is lief vir kaarte het. Maar die kaarte was redelijk, sal ek sê, moes gekom het. So alles in die reels gedoen. So ek sê weer, 'n skeieregter is maar daar om te blaas wat hy sien. Yes. Ek dink en dis wat daai twee skeieregters in my game gedoen het. Yes. En ek gaan nie praat oor ander games as Middelman nie. Ek gaan praat oor daai game, maar wel dan aan Morgenster ook, wat ons ook goed ontvang het. Maar was ook 'n bietjie hiccups. Die mannen vergeet, hulle kom nog na 'n man toe. Ons moes maar daar in die bus aangetrek het toe. Want daar was nie vir ons die jare 'n kleedkamer beskikbaar is. So, Maar vorige jare nou? Nie alle jare het ons 'n kleedkamer gehad. Toe ons daar kom te hang net so 'n groot slot. Maar ja, daai sal ons maar weer kyk in die tweede ronde het toe. Daar gaan ons aan Paardekloof wen oortuigend. Ernstige game. Daar achter Watsenberg op die put. Wen Paardekloof 74-17. Vir Jan Goedhops. Eto? Ek weet nie of ek mag nie, of jy kan nie, maar ja, sê die game was lelijk geweest, soos het vir my lyk, maar ek wil nie te veel in die game gaan nie, want jy die game gaan hanteer, en ek wil nie vir jou in die diep kan gooi deur iets te sê, wat nou miskien gaan voel, jy het vir Jan Goedhops weggeblaas. Maar ja, wel dan een putse mense, en die mense beginnen banter weet toe. Wie nou? Paardeklopse mense, dat was me altyd net. Eerst zo'n April wat altijd iets gesê het, en dan met Trevor wat zo hier en daar iets gesê het. Maar verder aan was het maar stil geweest. Maar ik wil ook weer eens willen dit op live TV sê. Welkom terug, Paardeklopse supporters. Interessant voor ons aanbeweren, Dylan de Brains vraag me gisteren aan daar zo bij een comment. Ik lees toe, hij zei aan een comment, maar jong, maar bij al die wedstrijden waar jij betrokken is, daar moet je langs, jongen. Ja, dan ik denk, daar moet hulle maar, ze kan die foksheid werk, misschien is die foksheid. Nee, ik zei voet toe voor hem, dat is wat gebeurt als je bij mij op de raas, bij mij aan nee, dat is oop, dat kan hardloop toe. Die foksheid levels is boer. Foksheid levels is daar, hij moet maar net dat ook in acht nemen. Ik is een fokse ou. Een fokse ou, ja, fokse ou. So, wel, dan het PDK daar, maar hij, goeie overwinning. En de man zal maar de volgende week zien, of hierdie een zwak span geweest wat hulle team gespeeld het, of hulle man er goed is. So ja, dan Houbel het gespeeld in Young Wesleyans. Houbel was daar onder op Waterblommetjie Park. Een game wat ek ook gedink gaan baie close is. Maar Houbel het oortuigend 37-23 vir Young Wesleyans. Is dat nou Awi's span? Dit is Awi's span. En Awi is 'n goeie verloorder, man. Ek like Awi's spirit. Die ou het sommer eers daar vir Houbel geluk gewens.
Niks verskonings. Niks verskonings. Ek het niks gehoor van die ou wat gesê het. Daai man is die middelman. Soos nou maar die PDK game van hulle van Wesleyans en PDK toe Hapa kom ons kom van die skeieregter Van Avi. ja van Avi selfs maar dink jy ou het seker Maar dat is die keer wat Avi toe van sy span van praat. sy span praat en nou sien ek wat die ou Weer verloor. ja dit weer verloor maar onthou jy is net nie weer dieselfde nadat jy die play gekry het ek wil ook net maar net dat noem so Die players gelys die het. players gelys so ja maar Hobel wen oortuigend daar met 'n bonuspunt en Avi se span kry niks op tuisvoordeel nie. Ja, jong. Dis 37-23 en ek dink Na 3 verlore. dat 3 verloor het ook. Ja, Hobel weer. Mindset is reg. Soos ek die span gekyk het, was daar nie regtig veel veranderinge nie. So ek neem maar aan daar was maar meer gewerk aan die koppe man. Het die coach so gespeel? Nee, die coach kan nie speel. Die coach mag mos nie speel nie. Maar die coach was in die span nie. Ek dink dit was nodig geweest nie. Ek weet nog nie of hy stit gespeel het wat 9 stitte hier in die Kouwebok of die Barbarian span. Het hy een stit mos 9 stitte afgeskrim. Ek weet nou nie. Miskien is dit hy geweest wat so kwaai geweest het daar, maar ja, wel dan 'n Hobel wat weer op die wenpad is. Ja. En dan ja, die grootte van die naweek Lovedale teen Vastrap. 1 en 2. 1 en 2. Eto, daai game het 'n goeie verwagtinge gehad, maar ja, Lovedale wat hy moet nou 'n wenner uitgekom het. Yes. Albei was undefeated, maar ja, Lovedale het as oorwinnaars uitgetree met 36-22. Eto 'n game wat baie omstreden het, sal ek sê op die socials veroorsaak het met comments en sekere dinge. Maar ons gaan later Ja, yes, wanneer sy- in by die diepte diepte daar is, ingaan, maar ja, Lovedale wen vir Vastrap daar 36-22. En dan was Miracles was 'n loslooitjie, ODB was loslooitjie en dan ook Lindeshof was die spanne geweest wat afgewees het. Die rede vir Miracles en ODB se game wat die afgekom het, die Miracles moes thuis gespeel het, maar omdat Woolsley ook thuis gespeel het, So dat gaan was hy, nou nog. ja, gaan hy fietsen weer aan die einde van die eerste ronde gespeel word. Ja, en dan gaan ons lok toe. Jong, hy het so... Had seker 'n paar skywe gebeur al. Ja, maar die lok, hy is nog 'n lok uitgekom, ons sal later praat oor daai lok ook. Maar hierdie unofficial lok, dis die unofficial lok wat meneer Jacobs maak. Ja, Lovedale in die eerste plek, onoorwonne, 9 uit 9, Ja. met 45 punte. Elke game bonuspunt. Elke game bonuspunt. Ja. Lovedale unstoppable. Ja, goeie team, doen goeie werk en ja, op die game day of op die dag weet hulle wat het van hulle verwag om te wen en om die bonus te kry en hulle doen dit so elke naweek. En dan Vastrap in die tweede plek. Hy het 29 punte, maklik, Lovedale is maklik voor die tweede plek op hierdie stadium, maar Vastrap in die tweede plek met 29 punte. In die derde plek, Hobel wat weer opgeskuif het in die derde plek in met 27 punte. Lindeshof wat 'n ruskans gekry het is in die vierde plek met 24 punte, 'n game minder gespeel. En in die vyfde plek is dit Miracles ook met 'n game minder gespeel met 22 punte. En dan in die sesde plek het ons Pleisan met 21 punte. Waar lê Pleisan? Nie ons sesde het nou. Kyk, ek is net bly so aan my 7 afgeskit man. Ek kyk mos nou daar Boland se lok en nou en met daai punte van Avila wat daar afgevat is. Toe het Boland was nou weer vir Pleisan opgeskryf het ek gesien op Boland se lok. Maar Boland doen hierdie ding, hy vat die 7 saam. Die 7 vat hy saam in die 6de plek en ek dink toe daar hy wat ek genoem het, ek wil hy 7 afskit man. Maar ja, Pleisan, my span lê in die 6de plek met 21 punte. En dan in die 7de plek, Paardekloof, na daai oorwinning wat ook 'n bietjie gelig het. In die 7de plek met 17 punte. En in die 8ste plek, Young Wesleyans. Met 15 punte. Daar is waar hy 5 nou af. Dis waar die 5 afgekom het en hulle het ook nou nie punte opgetel hierdie naweekie. En dit is ook 'n belangrike ding om seker te maak
dat die regte mannen spelen op die dag. En ik weet nog niet hoe komen we aan een speler gespeeld het, Yes. wat een rode kaart gekregen heeft, of misschien niet mag gespeeld het. En dan Maar- die intreven, daar hij dan gepraat van Yes. die transfer. Dat is wat daar gebeurt. Yes, en ik denk, die footprint Spanisch en die mensen wat met die footprint werken bij die clubs, maak maar zeker man. Die man is een release, of niet echt een release, maar Boelan heeft die een brief gestuurd. Die groen lucht gegeven gezegd, of een e-mail of wat ook al gezegd. Die man mag spelen. Ja, zo, maak maar niet zeker, want die punten worden nou afgevat. Onthoud, die punten komen vatten af. Jij denkt je is in die top 2, jij denkt je gaat top 16 of top 18 toe gaan spelen. En dan zie daar wil je, je maar. nee, daar is 10 punten wat we weggaan. En dat is lelijk, maar ja, Young Wesleyans wat daar alleen in de 8e plek. En ODB wat ook een rustkans gehad had in die 9e plek. Met 12 punten. Morgenster een punt gekregen, een losing bonus point gekregen. Wat hem bevindt in die 10e plek. Ja. Uit die roeheid met 7 punten. En dan Jan Goedhoops in de 11e plek ook met 7 punten. Maar Morgenster is een point difference wat Hij verschil maakt. een verschil maakt. En verbazend, Morgenster heeft geen Winnen. wedstrijd gewonnen en hij ligt in die 10e plek. Ja. Nou denk je daar aan 1 win, 5 vat, 12 punten. Maar dat is waar je puntenverschil ook weer gaat Dat is waar die zoeken. puntenverschil in komt. Ja, en dan gaan we aan naar die fietsers toe. Wedstrijd van die naweek kan het makkelijk wees. Lindershof versus Lafdale. Ik denk elke game in die Streek, die naweek gaan missen wees. Lindershof, derby, Lindershof tegen Lafdale. Lafdale travel af daar naar zijn buurmannen toe. En dan vaststap in Young Wesleyans. Daar op Vetkoekpark gaan ook een grote wees. Houbel en Morgenster ook zelf. Om Adam tegen Enwe. 2 biermannen. Ik denk Morgenster is nog 1-0 voor die jaar. Maar hij friendly. Friendly Maar bent. het kan maar zijn friendly zijn. Maar Waar is 1-0? geëet is geëet. 1-0 is 1-0. Hij kan zeggen wat hij wil. 1-0 Ja. is 1-0. En dan ik denk hierdie gaat die wedstrijd van die naweek wees. La Pleisan versus Miracles. Daar op die kruis. La Pleisan het nog, en Miracles het nog niet mekaar gevat op die kruisie. So, die gaan missen wees. Die gaan een grote wees. So, ja, ik zou zeggen, die is die wedstrijd van die naweek. En dan is het ODB versus Paardenclub. Ja, hierdie match zal nou wijs of Paardenclub heel erg zo goed is. Zoals hierdie naweek zo 74. Daar tegen Jan Goedhoops. En ja, dan na harde game verdien Jan Goedhoops een loslooitje. So hulle gaan een beetje wonderlijk. Na hij is 74. Rechtmaak, oefenkamp. En weer misschien een oefenkampje inkrijgen. Of misschien dat die lichaam er is, man. Want ik denk die mensen ook aangeschreven zoeken 100. Maar hij kan gevaarlijk zijn. Want die laatste span wat nog dit gedaan heeft. Zijn punten was afgevat. Eto. So ja, daar is mijn zaakje voor die schrikken daar. Eto. Ja, dan het mag niet aan die gemeenschapsgeld, zoals ik verstaan. Jong, ik hoor ook snel zo goedjes. Maar ja, ze hoort die week maar kort en krachtig bij die results en die fixes en die locks. Yes. Die man is meer vandaan, die comments, wat gaat daar aan? Ja. Ja, Jason, hoe zit oh ja, ik wil het noemen, nou wat dit noemen, zo bij die fixes, daar bij die streken daar, van die wedstrijd van die naweek, nou daar zo. Ja. Ons moet het maar stellen, daar is jouw wedstrijd van die Ja, naweek. daar is. Van als Van we die kijken naar lokposities, nee, niks stemt samen jong, daar is die wedstrijd van die naweek. Of kom eens zeggen, dat is na die wedstrijd, de wedstrijd van die naweek. Van, ik wil jou nog net gezegd dat ons moet kijken naar die lokposities waar die ouwens zijn. Maar 5 en 6 de La Pleisan. Ik kan nog eens zeggen dat mijn wedstrijd van die naweek kan misschien geweest zijn. Labdel en Linders. Als ik nu kijk naar die lok, maar daar is een gap tussen alle twee. Maar hier bij Pleisan en Marcus. Een winnaar span en hij is voorbij, man. Nee, dat is echt zo. Die players gelijk, dat wat ik maar ga zeggen toch. Ja, maar het is aanbeweerd. Kom eens ook een beetje schuld toe, Jason. Ja. Paar interessante wedstrijden geweest. Ik weet niet waar, die gewoond bij jou goed gezien. Bij die Pools, bij die Watsenberg Sportkanaal.
Ik heb daar een paar votes gemaakt. Oké, maar ja, ik ga zomaar beginnen onder. Ons gaat Donkerbos, was die naweek af, Tanfontein toe. Tanfontein. Ja, dat is die eerste punt in die bokveld. Yes. Maar interessant, Donkerbos win hij wedstrijd met 32-24. Ja, nee, ik heb daar één keer wat Tanfontein gegeven. Thuisvoordeel, maar ja, Donkerbos wat mij verkeerd bewijst had. Maar ja, Tanfontein wat erg problemen heeft, daar hebben we alle, ik weet niet of, die mannen kan niet zeggen, Oestit is al voorbij. Ik meen dat het gereden gisteren niet zo, ik weet nog niet eens, ik kan maar net mannen wat een beetje shopping gedaan, want ik heb tamelijk, Tanfontein mannen in die dorp. En dat is ook iets doen, man. En dat is nog een zoekmaand, maar ja, wel dan een Donkerbos, daar hebben wij niet. Ja, 32-24 daar wel dan een Donkerbos. En ja, blijf zomaar in die bokveld, dus blijf zomaar daar in die bokveld. Derby, Esperanto in Noordgedag. Eto, Esperanto, ik weet al wie daar gewint. Ja, ik weet het niet. hoe dan? Je weet hem graag. Esperanto gaat nou voor Noordgedag je volgende 10 jaar winnen. Ja, maar Hij wordt terug. Esperanto wat vast wel laat thuis met 29 punten tegen 38. Ja, deze daar was ook baie Ja, Eto. goedjes daar zo. Ja, ons zal later. Ja, maar wel dan en Noordgedag daar zo. Ja, daar wel dan en Interessant, Noordgedag. Esperanto te punt opgetel thuis. Ja. Ongelukkig kon hij niet 2 optellen of je win krijgen, maar hij te punt opgetellen. Dat is wat te punt tel. Yes. Ja, en daar probeer ons je echte Witsenberg naartoe. Nee, ons blijven in die bokveld. Ons gaan daar naar Kronfontein toe. Yes. Johanse span, Langrivier, al het getreveld daar. Daar was voor die wedstrijden was daar nog gezegd, maar die mannen werken, ze gaan niet spelen. Alles gaat die punten sturen. Dat was allerhande Die punten die historie gebeuren in die vakantie. We gaan niet voor die vakantie punten sturen. Maar Johan heeft besloten, we gaan niet punten sturen. Yes, Ons gaan spelen, ik is als blij. spelers net inspan, maar speel gaan het Ik spelen. is blij Maar dat ik opgedaan. Kronfontein dat lijkt niet gemakkelijk niet, maar hij heeft 5 punten gevat, thuis 22-12. 10 punten verschil. Ja, Eto, ik denk Kronfontein, ik denk als ik even keer, het is de derde, vierde win achterin volgen. Het begint daar bij Donkerbos, hij wil winnen daar. Je lijkt vast nog wel. Hier Tanfontein. Ik denk dat het bij Tanfontein of Young Blues, maar ieder zit alle, Ja, alle Young Blues. alle Young Blues, alle Tanfontein. Esperanto Esperanto beginnen, yes. Zo, ik denk dat ze de derde oerwinning Yes, achter elkaar. Zo, ja. Die mannen, ik werk daar Kronfontein en die mannen hebben mij gezegd, nee, dat is een makkelijke game voor hulle. Ik zie die scores een beetje tijd, maar die 5 punten is daar. Zo wel dan Kronfontein en ja, Johan Neef, dat het goed gedaan. Niks gestuurd, hij heeft gewerkt voor dat. Zo bouw maar voort man. En op een dag moet daar 1 winnaar is. En ik weet nog niet hoe dat gegaan daar bij die game, maar hopelijk kan hij misschien voor in de comments zeggen Yes. hoe dat gegaan is daar, ja. Ja, zij zijn dan gaat er zo een klein beetje achter Witsenberg toe. Ja, zo daar was nogal tamelijk best, qua wedstrijden. Er was ook een wedstrijd waar die naweek wat plaatsgevonden daar zo. Zo, kom eens begin voor eens naar die parkjes vliegen. Yes. Voor eens daarna te gaan. Kom eens stoppen, je zo bij een klein begin. Doornkral, wat voor Young Blues gas hier geweest is. Doornkral, wat win, 29-12. Bonuspunt 5 punten in huis. Maar interessant, dat is eerst die helft te scoren en dat is zo gebeurd. Niks voor die helft punten. Niemand een punt aangetekend. Zo, niemand had rugby gespeeld in de tweede jaar. Niemand. Hij eerst die helft telling was die eindtelling. Zo, die tweede jaar was het droog geweest. Maar ja, wel dan, lijkt voor mij, wel dan een Bulldogs, lijkt voor mij op klein begin, dat niet ga. Tweede win Ja, voor Doornkral, dat is ook klein begin. Yes. En hij had amper geslaagd met de wegoverwinning, die Langrivier, maar Langrivier heeft hulle gewin. Maar ja, wel dan een Bulldogs, voor die spannen wat nog bezoek moet afleiden, op klein begin. Als je tweede jaar kan rugby spelen, Kan je. dat kan je, maar als je net eerst jaar gaat punt aantikken, een Bulldogs is voeren, dan gaan hulle winnen. Maar ja, Young Blues, lekker met die mannen travel, maar Dat is weer iPad. ja, dat is weer iPad. Ik denk dat is een spookpad. De iPad ligt niet. Maar zijn die gedemmikie wat ik ook aan die mannen doen wat nou 10 halal gespeeld heeft en nou die mannen weer 10 Bulldogs gespeeld. Hij zelf pad vat. Dan kom hij flashbacks. Ja, je flashbacks hier. Dat is moeilijk, maar ja, wel dan een Bulldogs. En die mannen werken na week in eten en die mannen winnen. Ja, dat weet je ook Dat van. weet je. Hulle doen voor Ik denk hij spannen wat nou vallen gecreëerd, toen hulle gewerkt. Hulle moet pas op. Maar hulle krijgen nou weer in die vakantie, nou hopelijk.
Maar ja, al dan doornkral, Young Blues, back to the drawing board, de Engelse man zal zeggen. En daar beweeg ons voorbij, waar die wedstrijd van die naweek plaatsvindt, daar zo op Parijkensvlei. Red Roses, wat nou sy 2-8-1 volgende wedstrijd vastval. 8-13 verloren tegen Pumas. Wat nou sy plek inneem. Ja, kijk, ik zie hier baie comments en dingen hier op die socials, ja. En ik heb een persoon wat ik aangesteld heb daar om zo'n beetje. Waar daar bij Parijkensvlei. Waar hij game bijgewoond heeft, een neutrale persoon. Oké. So, het is spioen, ja. Nee, nog niet spioen. Kijk, een man moet moest maar nou, kijk, ons kom je bij Ali Spannen, ja, en dan is dat mannen waar ik games gaan kijken. Een feedback te geven. Juist, en volgens dat wat ik gehoord heb verstaan, was Red Roses het de afdag beleefd. Ik denk hulle het niet gespeeld zoals een man zal nou zeggen, hij honger het hier gehad. En omdat het thuis is. Ja, en ik denk, misschien kan het druk wees, ik weet niet, maar hulle het baie kansen gelos op die veld, wat hulle kon gebruiken rondom om die game te winnen. En wat gewerkt het voor Pumas was die vinnige type game, die sevens type game, zal ik maar zeggen. Die ouwens wat nou, ja, die regular sevens. Ja, wat nou sevens ouwens is, en dat het gewerkt op die dag. En wat ook aan mij bekend gemaakt is, rondom die middelmanse zaak is, dat ja, zekere calls was maar niet aangewezen op die dag, maar ik zei weer eens wat ik maar nog ontvangen heb, zo, maar dat zou nog altijd niet verhoed het, dat Pumas misschien een verloren gekregen heeft, want die manier hoe Red Roses die game gebenaderd en gespeeld. Opgedaagd. Ja, die mannen zijn leeftijd, die mannen een beetje fouten gemaakt en zo, en dat was nog net genoeg. En nou kom ik kolen naar je. Je weet me maar even, man, als jij niet anders op je dag, jij als een span, ik praat van mezelf, ik als een rugbyspeler, als een man niet anders op een dag of dingen lopen naar je kant toe niet, en nou kom maar een call of een beslissing, wat niet naar je kant toe gaat niet. Wat jij voelt moet je gekregen, gaan dat jou helemaal terugzetten. Zo ja, ik denk, dat ik Red Roses, werk aan die mindset, man. Kom ons krijg die mindset recht en benader elke game. Verstaan, ik meen alleen die vorige games, voor die 2 verloren. 7 winnen. Het hulle baie goed gespeeld. Als hulle die type mindset naar die grote games toe kan brengen, dan gaan het een baie beter en ander zaak is. En zo, ja. Maar ja, weer eens, bieke ongelukkig door die middelman. Het is maar gezien op die socials. Maar ja, ongelukkig kan de man ook niet aan die scores meer veranderen. Ja, hij punt is wel dan aan Pumas, wat daar in een keer gevat het, maar ja, ik wil weer de Rose supporters zeggen, kom niet ons, maar kom ons, vergeet van die middelman, man. Ik meen, want wat het nou lijkt. Maar dat kan niet elke naweek. Ja, kijk, als jij die middelman aan elkaar gaan net blameren. Wat zei je? Op socials, alle socials gaan dat later voel dat jouw span klaar oor heeft verstaan. En behalve die, Jason, dat gaat, wat zijn boodschap sturen uit voor jouw spelers wat spelen. Ja, jij als een supporter zegt, jouw spelers, dat is perfect aan die, maar dat gaat, alle maken fouten niet verstaan. Zo, het moet ook maar net. Maar net de enige gedachte krijgen, maar ja, wel dan aan Pumas, daardoor winnen. Zo bouwvoert in Pumas is nog aan de fiets als ik regel. Ja, die naweek is die grote. Maar ja, dan net als laatste wedstrijd, ook een derby, Zuid-Rabi, Young Eagles wat getraveld heeft naar House Point toe, naar William October's span toe, daaronder. Ja, in die beachcamp zie je het noemen. Yes. Ergens wat, thuis weer vastvallen. 25, 34, ze tweede thuis verloren voor de jaar. Geen punt aan jouw gekregen. Ik heb het laatst week genoemd. Lijkt me Arrows speelt zijn beste rugby op het pad. Maar zoals ook weer verneem wordt van die wedstrijd af. Dat was een goede wedstrijd geweest. Hardloop rugby.
en so aan. Maar Eros ook wat nie sy kanse gebruik het. Dus ek verstaan dat hulle baie geleenthede gehad. En dus hoekom hulle het nie hulle kanse gebruik nie. Eagles was die span wat hulle kanse gebruik het. En vir my is dit ook goed om te sien dat nie eintlik 'n Eros, daar is Eros mense wat klaar oor die middelman of oor wat ook al. Die manne vat hulle verloor ding. Hulle het ook uitgedaag daar, maar ook het gesê nee, maar hy gee krediet. Eagles het die wen verdien. En ja, ook nie ook nie, maar Eros het gewys dat jy het nie nodig om lelijk te raak na verloor, man. Kom net bekke de bron door. Sportmanskap. En werk harder, so ja. Wel dan aan Eagles, wat weer gewys het. Hulle hou. En nou, die Presa games, dat was 1-4 geweest. Pumas en Red Hou was self Presa games geweest. So die span wat die druk kan goed hanteer en die span wat sy kansen gebruik, gaat as oorwinnaars uittree. Maar ja, wel dan aan Eagles wat sy posisie bestewig daar op die lok. Ja. 5 punte vat. Ja, dan beweeg ons af naar die lok toe. Nou, ons het laatst week oor die lok gepraat. Ik wil net noemen, Jason, baie dankie vir die week wat die ondersteuners die lekker samenwerking gedoen het. En dat is wat ons verwacht na die wedstrijd. Ja, ek het net, daar was zo'n klein hiccup met Tanfontein in Donkerbosse wedstrijd en als het Kromfontein in Langrivier. Ik was net onzeker daarover. Oor die bonuspunten, so die lok was gestaan al klaar uitgewerkt. Ik noem het nou zomaar voor jullie hier op die live. Dat was klaar uitgewerkt. Ik moest net zeker maar rondom die mensen zijn punten daar. Maar die confirmation is daar. Al die punten is uitgewerkt. Zodra het klaar is met die live, zodra ik bij de huis kom, hier uit Dubai, gaan ek die log gaan oplei en as julle gemeenskapskuld, dan sal julle log het. So kom ons elke naweek of samenwerking so, dan sal ons ook ons lokkie so lekker kry. So ja, Jason, ek gaan sommer begin daar so, heel boer, van 1 tot 10, 9 tot 12 toe, die spanne, die 12 spanne, nie 11 spanne, nie 11 is. Klom in die gemeenskapskuld. Klom is door, toe maar. Maar ja, Young Eagles wat sy posisie daar hou, en in mate verstewig jy met 2 punte daar so. Hy staan nou tans op 45 punten. Die span onderkant hom is Pumas met 43 punten. Dan in die derde positie Red Roses met 36 punten. Eros met in die vierde positie met 32 punten. Nooit gedacht, die mannen kreeg nader. 28 punten daar zo in die vijfde positie. Kromfontein op 22. In die zesde positie. Zevende positie is Donkerbos ook met 22. Langrivier wat nogal tamelijk afgeschuift is in de 8e positie op 19 punten. En dan is het Doornkraal in de 9e positie met 13 punten. 10e positie is Esperanto met 12 punten. 11e positie is Young Blues met 12 punten. En in de laatste plek, Jason Arabi, in die laatste plek is het Tanfontein met 11 punten. Ja, ik denk een man die daarin waar het Tanfontein daar gaat lenen, maar ja, misschien is het maar net, kijk, elke keer krijg je seizoen, verschillende seizoenen, zo misschien is het tijd, als man nog net chica matan moet in zijn bier die jaar, man wil het niet noemen, maar voor mij die grootste improvement is het Doornkraal. Yes, vanaf 12e positie. Vanaf 12e positie en leeft niet in de plek. En interessant, nooit is met de bonuspuntoverwinning, kan hij om in de top 4 bevindt, zo Eros. Een verloor kry. So ja, Eto. Hoe lyk die fietses daar vir die komende naweek? Ja, net interessant wat ik ook nog wil noemen. Een schijf wat nogal tamelijk afgekomen is Langrivier, wat op een tijd in die 5e positie geweest is. Hij is nu daar in de 8e positie. So ja, Johan's span, mannen, maar ik hoop die mannen werk bij die week ook. Ja, Eto, ik denk die werk behoort nog al klaar te beginnen maken. Ja, ik ben die oesters kan nog al naan klaar so. Mannen werk maar overtime ook dat jullie in die week al klaar werk en ja, dat jullie kan naweek lekker rugby maken man. Maar ja,
Ik denk, hij is nogal een groot stoer in die bokveld. Kijk, een man kan niet meer bij jou werken. Ja, nee, definitief. Ja, dat is maar ongelukkig zo. Ja, zij zijn dan beweeg ons af naar die fixes toe. Jo, die naweek is dat baie interessante wedstrijden. Ons eerste wedstrijd daar is die wedstrijd van die naweek. Of ja, na die wedstrijd van die naweek. Yes. Pumas versus Young Eagles. 1-2. Undefeated versus undefeated. Alles spelen Pumas of wel? Op Rabobank Park. En man, kijk. Een ding van die game wat ik nou nogal zal gelijken. Een livestream. Nee, kijk, als Boeland nou besluit, hier in die weken, hulle laat Cyril zijn aanzoek goed keren om voor Young Eagles te spelen. Ik zal nog eens gelijk om te zien wat maakt Cyril een die wedstrijd. Maar ja, weer eens is maar Boelandse call. So, maar die gaan een groot wees. En hij is bij een klein, ik heb al een paar. Zo, het kan een goed score voor Wara. Kijk, ik geloof dat het gaat een groot wees. Het hangt af of de game opgemaakt wordt. En die mannen die kan tackelen. Ja, Eagles heeft nou baie goede defense geweest. En Puma wat ook in de eiken. Nou, hierdie gister goede defense geweest het, zodat we mij zeggen, die mannen kan tackle. Staan, zo ik geloof niet, dat gaan zo'n groot score wees. Maar als het misschien goed is, gaan het nog steeds close is. Misschien, ja. Zie, omdat die veld is klein, is kan niet zeggen, is makkelijk om een punt aan te tekenen, maar als je zegt, die man is een defense, als je die spannen tegen elkaar opweegt, die puntenstand en zulke goed is, kan je zeggen dat het een baie close game gaat wees. Maar als je zegt, die veld is klein ook zo, kijk, dat kan nou 1 voor mij wees. Ja, en die ding van een wedstrijd, 1 voor jou, 1 voor mij, op je einde lijn neerkant. Maar dat gaat definitief een close game is. Hoe kom ik zo zeggen, met die type spelers wat elke span oor bestaan. Elke span zijn diepte is redelijk goed. En Eagles, wat op hierdie oomlik niet oortuigend, maar meer redelijk met de ze spannen win met de groot puntenstand gewinnen. Ja, kijk, 5 punten. Ja, en die puntenverschil is misschien iets 18 zo en Puma wat redelijk close. Zijn games, wat hij gewinnen. Kijk, als hij misschien die top 6 krijgt. Ja, als hij scores. Hij is oortuigend. Ja, zo, maar dat tel op je dag. Hij is een nieuwe dag, is een nieuwe game. Yes. Zo, dat gaat maar net af. Ik wil niet zeggen, nieuwe veld, maar. Ja, maar dat gaat maar op je dag maar net afhangen. Wie die honger is waar je wint. En wie zijn kansen. En wie die hardste gebruiken, gewerkt hier die week. Wie zijn kansen gebruiken. En dan wie zijn discipline op je dag goed genoeg. Prediction daar. Prediction? Ik ga met die enetje, gaan met Eagles. Young Eagles. Je gaat 10 jaar spelen. Ik ga 10 met man. Hopelijk helpt het voor Pumas. Maar ja. Daar is ook al interessant. Daar is ook wel hield in de vlam. Hij zei me elke week, hij zei van mij, allemaal, zodra die spannen 10, ik weet niet waar, kijk je op je ook nog op je woudteams. Misschien op je woud, ja. Hij zei, dan bewijs hij net die spannen verkeerd. Zo dat is een motivering bij die ene. Ja, kijk, ik motiveer, maar die man is zo, ja, Hilden, hij is een goede motivering, maar ja, ik ga maar volgens steeds geweest, point difference in games gespeeld. Ik denk, Eagles is ook een beetje meer ervaren ouwense als Pumas in die zin van goede rugby speel. Dus ik praat van ouwense wat hulle staal op hierdie oomblik kom wys by Eagles. Maar ja, dat is mijn opinie toe. Maar kijk aan die kant van Pumas is mannen wat al, daar is van hy mannen wat al uitspelers gespeeld. Nee, ik praat van uitspelers en mannen wat in finals gespeeld. Nee, ik praat niet van die, kom ik zeggen, soos en daar woon ik bij Boeland te liggen. Ja, so. Daar is van die mannen wat nog daar is, als ik recht kan onthou. Ja. Klaas Prins. Yes. En wat is die ander ouse naam, die Center Mullen. Ja, die mannen is nog daar bestaan nie. Maar dan het hulle maar ook, hy, jong man ook daar, die Sevens mannen waarvan hy gepraat het. Maar die kan van Eagles zelf, jong mannen, vinnige mannen, Elmo, Mankopan, daar is het Mankopan. Ja. Wat goede rugby daar speelt. So, ja, dat is mijn opinie, volgens steeds geweest. Ga ik met Eagles gaan. Hopelijk is het een goede motivering voor mijn andere span, Pumas. Maar ja, hij gaat een goede Ja, dan beweeg ons af naar Weidekloof toe, Langrivier.
wat span soos Red Roses inwag. Red Roses wat 2 verloor het. Dink jy dis 'n wedstryd wat hy wil verloor of dink jy dit is 'n wedstryd wat hy hom gaan self reg? Nee, kyk, die game sal Red Roses sien as 'n game om weer op die wenpad te kom. Ek meen met Langevuur se rekord die afgelope 2-3 games, as die kans so groot dat Red Roses weer op die wenpad kan kom. Maar weer eens, jy weet nie wat 'n Langevuur span dag op die dag is. Maar ja, ek gaan daai een vir Red Roses gee. Om sy seisoen terug te draai en hopelik kan Johan se span my verkeerd bewys en dit is die rede agter elke prediction. So ja. Ja, en dan gaan ons nee, kom ons by iets in die Bokveld, daar kom ons terug. Tangfontein. Hy's weer tuis. Die keer is dit in Kromfontein. Nee, ek dink dat Kromfontein se game daar die Tangfontein wat die oortuigend is hierdie seisoen nie. Kromfontein met goeie vorm is en selfs op travels ook. Ek dink dat is in die verlede wat vir Kromfontein 'n bietjie gebyt het. En snaaks genoeg, daai game teen Young Blues van Kromfontein. Herman was by. Herman het saam getravel. Herman het daar gespeel. So die mense wat gedink het Herman travel nie saam. Hy is bang. Nee, maar Herman travel saam. Ek soos ek gesê het, maar net ou se werk, maar ou se security so. Ja, maar die skofte en die dinge, maar ja. Hopelik travel Herman weer saam Tangfontein. Maar ja, Kromfontein doen goed nou wat 'n ander man afgetreden daar by hulle. Maar anyway. Affer in die pad. Esperanto ook weer thuis. Maar die keer is het in 'n span wat hou van travel. Young Black Arrows. Eto, ek weet nie wie kan onthou nie 2 jaar terug het Esperanto Young Black Arrows gewen. Die grootste afset. Die grootste afset dink ek in gemeenskapskul history daai jaar gewees, maar ek dink op hierdie verwoestende vorm op die pad wat Young Black Arrows nou is, gaan dit baie moeilik wees om vir Esperanto om vir hulle te wen daar. Vir wie nou vir Esperanto? Om vir Arrows te wen. Ja, vir Esperanto om vir Arrows te wen. En nou Arrows kyk nie minder as 30 punte aan op die pad. Op die wy. Op die Bokveld nie. In die Bokveld nie. So dit is baie verwoestend van Arrows so ja. Ek glo daai gaan 'n maklike wen wees vir Young Black Arrows op die pad teen Esperanto. En Esperanto wat maar baie wisselvallig gewees het en ek meen selfs in sy derby hierdie naweek het nooit eens om oortuigend gewen. Ja, en dan kyk ons, bly ons gou in die Bokveld voor ons terugkom. Die laaste wedstrijd daar in die Bokveld, nooit gedacht teen Doornkraal. Interessant, ek onthou, ek was laatst jaar bij die specifieke wedstrijd. Ja. Dat kwaai gereden. Ik weet, dat was vreselijk. Man, ze heeft niet gegaan. Ja, hij is kaart toe en Doornkraal het die punten opgetellen. Ja, ik wil ook voor sommige boodschappen sturen voor hij middelman. Maar daar komt opdag, weer man hij wedstrijd. Ik hoop niet eens weer die overlatie. Maar warm maar die hemies op man. Kom maar lekker warm van huis af. Voor alles wat een reendag is. Maar ik hoor nooit gedacht, je sopje daar zo. Ja, laat die middelman kan koken of een hemiepoel. Kijk, die sop zal hij na de game krijgen. Maar ja, nee kijk, hij gaat ook wel een goede game wees. Ja, ook een harde toets we nooit gedacht. We gaan niet makkelijk wees zien. Met Doornkraal wat op vorm weer. Wat weer op vorm is. En wat ook niet zelf te zwak speelt. Nou, op hier ogenblik weg van huis af. Maar ja. Hij gaat ook van nooit eens geven, so het gaan een tijdgame wees, maar ik denk nooit eens gaat hem raak. En als diezelfde review komt, gaan dingen diezelfde weer, dan gaan weer een hemipool. Ja, maar dat is goed nou, jong. Maar die keer hebben we nooit gedacht aan die winkant. Ja, en dan beweeg ons Woodleyse kant toe. Young Blues gaan gasheer daar wees voor Donkerbos. Ja, ik denk, Young Blues is ook zelf niet op een goede vorm. Maar onthou, hulle gaan nou nie kraal speel. Ja, kijk, laatst week zijn game was met Montana. Ja, let's say gewoon hij veld. Kijk, ons zelf als La Place en als ons
miskien 'n tydjie daar speel. Montana. Op Montana is ons baie moeilik. Sy man. voel anders. Ja, jy voel anders. Jy voel nie tuis nie. Ja, en Al is dit jou tuis, Al is dit jou tuis, jy voel ook self so besoek in die span. So ek dink miskien is dit wat vir die Kraalse mense laasweek nie gewerk het nie. Maar Donkerbos, Ja. hulle was 'n hooi gewees dan wanneer hulle het gewen. En ek dink ek gaan een vir Donkerbos gee met Young Blues wat ook maar nie meer op vorm is soos hy gewees het in die begin van die seisoen vir altyd so. So op huidige vorm dink ek Donkerbos gaan daai ene deurhak. Ja, ook net om haar by te voer daar. Onthou Donkerbos lê dan in die 7de posisie. Albei hy en Kromfontein skei van mekaar af. As die punte verskil. Ja, so een van hulle twee gelyk kry as die ander een voor. As die ander een voor. Maar ja, daar is my storie by die gemeenskapskil Jason Rabie. Dan wil ek ons moet gou na die Commons toe gaan. Ek dink dis waar die besigheid. Ja, ons maar luister. Daar het baie dinge het gebeur hierdie naweek op die velde. Laat maar luister wat sê die manne. Ek hoop die mense was gejaag op veld. Ja, dinge het maar geleneek. Ja, ons gaat sommer van bo af begin. Want begin sommer bo af hier. Willem Oktober. Goeie kom die ou sê wat van daai boksgeveg daar op Lovedale. Ja, Boksgeveg. Boksgeveg, hy videoetjie wat uitgegaan het rondom mekaar gegryp daar en dan het lelik geraak. Maar hulle mekaar net 'n bietjie gegroet of hoe nou? Kyk, ek dink miskien 'n bietjie gegroet, maar dit wil my nou terugbring by sekere stellings wat gemaak is hier op social media. Ek gaan nou nie die woord gebruik het wat Mr. Enwil gebruik het nie. Enwil is vir wie support hy? Enwil is 'n Lovedale man. Enwil het daar genoem dat almal haat sy span. En ek dink die manne verstaan haat verkeerd. Yes. Kyk, in die eerste plek almal support maar sy span Yes. tot die beste van sy vermoë. En ons was nie self by Lovedale gewees nie. Ons weet nie wat daar gebeur het daar nie, maar daar het baie van vastrapse mense wat gevoel het die middelman het Lovedale gehelp. Verstaan? En die ding is jy kan nie net kom sê maar almal haat jou span omdat daar nou gesê was deur sekere mense dat supporters dat jou span word gehelp en al die goede nie. Mense bestaan vir haat verkeerd. As ek verskil van opinie beteken dit nie ek haat jou span nie. En as jy sê maar al die spanne in die streek is swak. Nou wat soek jy dan hier tussen die swak spanne? Ek dink daar's 'n comment wat gegaan het wat Dylan gevra het daar. So wat maak dit dan jou span as jy voel dat al die spanne is Akkies. Ek wil nou nie daai woord noem nie, maar as jy dan voel al die spanne in die streek is akkies, kom dan, maar jy sukkel dan al vir jare, jy kom op die groot verhoog, jy kry groot telling, so wat maak dit dan vir jou? Groot telling? Nee, lelike telling. Hoe bedoel jy nou? Kyk, dis 69, amper 0 verstaan. Maar ek meen, die punt wat ek wil maak is, niemand haat regtig van Lovedale. Die ding is hulle moet verstaan, met sukses kom daar baie dinge. Kritiek. Jy moet kan kritiek vat, jy moet kan sulke gevalle vat waar mense gaan voel, jou span word gehelp, maar dit moet nie jou rettel van jou goal af. Dit moet nie vir jou afbring van waaroor jou mindset gesit is. En baie, dat kan uitlokkend ook wees om sê manne tegen jou. Die manne soek 'n reaksie bestaan. So Jason Beard het 'n comment daar gelos van die mense, weet jy hoe hard werk hulle agter skerms en wel dan op hy 'n man kan sien daar word hard gewerk. Maar die hele ding is hulle gee nou vir die mense wat hulle soek, maar daai uitloklike reaksie wat die mense gooi. Maar 'n ding wat ek nogal nie saamstem nie met Enwil nie, en dit is my opinie self, is dat hy voel dat ons almal in die streek is, ek wil nie hy woord noem nie. Ja,
Maar al wat ek sê, die wiel draai so 'n man kan nou on top of the world wees, maar wees versigtig as die skoen in die ander voet is. Ja. Ek wil nie so baie praat rondom die middelman storie nie. Maar interessant, sy sê voor ons aanbeweer. Ek het gestaan met 'n ou gesels daar, so nadat ek mos nou die videoetjies sien, ek vra toe vir hom, maar kykie, sê vir my jong, het die ding nog gebeur voor die wedstryd of na die wedstryd? Hy sê nie, die wedstryd was klaar. Dis waar die manne toe mekaar. So die game was Die game was verby, is klaar. So dus daar waar dissipline inkom. En ek sal graag nog eens wil weet wat het daarna toe gelei. Wat het daarna toe gelei dat mannen nou mekaar na die game gevat het. Maar ja, so kos gaan aan in die comments. Dylan sê hier, Laplace aan julle is my mense, maar julle moet versigtig wees met daai rympies. Want ons meet mekaar weer. Dylan, hy van die players gelei. Die players gelei, Dylan, neef, onthou net, is waar toe. dis op die kruis, dis die ander plekkie. Ek weet nie wie kan onthou nie, 'n paar jaar terug, waar jy so versigtig werd, jy maar sommer die punte gestuur het. So ek hoop van harte dat julle kom uit die keer. Ja, dan, ja, Elden Bottery, Laplace is die beste in die streek uit daar. Dankie Bottas. Dankie Bottas, daai in Kleimos. Maar maak je nog grap of bedoel je Nee, dat? daai man, Bedoel je dat? Dat is die waarheid, dit nou. Ons gaan nie voorbij, hy man gaan nie, Keenan Baartman. Die is nog gekomen met Dylan. Ja, ek gaan gou hier Keenan Baartman zijn Okay. vat die, hy sê, verloor of wat Roses boer, coachstaf moet rechtkom, is al. So, Hij is een Red Roses man. ja, ek neem aan so, want hy praat van de Roses boer, maar hy sê die coachingstaf moet rechtkom. Wat denk je, wat bedoel je met daarmee? Ik denk, Die coachingstaf moet recht. kijk, misschien spankeuzes man, ik denk misschien spankeuzes, maar jong, ik denk het geruk, daar bij Red Roses, terwijl het bij Red Roses is, kan nog stilstaan. Maar dan moet niet klippen gooien nie man. Nee, jong. Als het nou klippen boer dan nou? Nee, Eto, smaak my, dit was 5 klippe. Dis echt maar soos David en Goliath die Bybelstukkie. Lyk nou, was 'n slingerveld ook betrokke. So dat letterlijk. Nee, het smaak my, daar was 'n klip gooi. Kyk, en mense moet mooi verstaan, dis die post wat die mense maar maak hier. En dis 'n geval wat gebeur het daar. Maar ek het ook gelees dat Mark de Kom eens stel het geruchte. Ja, geruchte. En soos Mark de Bruin daar gestel het, dat daar was gepraat tussen Red Roses en Pumas se bestuur. Hulle die saak het intern oplos, verstaan. Maar ja, as 'n ding op social media gelos is, moet mense nie verwar, hy moet nou sommer stil gebly word. Die ding is, daar was klippe gegooi. Wie daai manne wat klippe gegooi word en wie het weggehardloop. Dis 'n post wat gekom het daar, maar niemand wil iets noem daar nie. Maar Keenan, ek weet nie, as jy miskien vir ons kan sê, wat dink jy rondom die coachingstaf? Die coachingstaf, wat moet verander? Sal ons dan graag wil hoor daar. Maar ja, dan gaan ons aan Dylan. Sy noem die refs se naam ook asseblief. Sy se refs loop baie deur. So kom ons gee hulle blomme wanneer hulle dit verdien. Tony baie goeie game by skole sport gisteroggend gehad. Ja, Dylan, ek stem saam met jou daar. Ek dink hy neem my praat aan van daai game wat ons games geblaas het. Die game, die ref wat die A-span game geblaas het was Jan Jansen. Nee, maar praat nou van die hele dinge so. Yes. Maar ek dink hy praat nie onder van die skole game. Nee. Die high skole game is hier by FDL of sportdag iets onder. Ja, maar hy sê moet nie refs op sy blomme gee wat hulle toekom so ja. Jan Jansen het ons game geblaas en hy was redelik alright geweest. Hy was volgens my opinie was hy konsekwent geweest en Isaac Basson wat die beespan ref geweest het, baie moeilike ref in die sin van die reël is 'n orde man daai. So ja, Tony wat ook goeie werk doen. Ek dink as die eerste keer wat hulle dit noem van Tony nie, maar ja. Dan sê Keenan weer Red Roses. Nou, ek weet jy wat hy wil seker gesê dat Red Roses boer. Man, hou by Afrikaans. Dus maar die Engels. En dan ja, Adam sê hier Dylan de Bruin naan manne.
Ja nee, Koula, ek is met jou op hy een, so ek neem aan daar was maar seker kom en wat daar gewees het. Dan sê hulle nie goeienaand manne, kom ons val sommer met die diere in die huis. My span is nie 'n span nie. Ja, Dylan, soos ek nou gesê het, ek stem self saam met hy stelling nie, maar ek sal nog as Enoel ook nou inkom. Ek meen hy lê nou weg. Dan is kom ek sê die manne gaan nou seker maar na die live sien. Maar die ding is want jy kan nie net 'n stelling maak en dan hol jy weg nie. Ja, ek meen dis mos dan nou 'n goeie platform gewees. Nou sê, dis wat ek bedoel het. En los die drongoetjie, die sit jou foon weg man, sit jou foon weg. As het kom by Saterdag aan en jy weet jy kan jou nie inhou nie, verstaan? Maar daai is 'n stelling wat nogals baie mense omgekrap het, so Dylan, ja, ek dink hy man vang sy kinders slaap en as hom uit vir maandag en dan ja, ek het gesien baie spanne het 'n bietjie gekla rondom die middelman. Ek weet nie die mense redelik ek overall was die refs vreeslik in die middelman. Ja, in die vierde druk en ja, ek het laas week maar weer 'n video repost van die middelman, maar in 'n bantergees man en dis hoekom ons maar die blad oopgemaak het in 'n bantergees, maar ek weet nie my mening ja, calls kan op 'n dag manne of spanne bietjie terugsit deur jou hele gameplan deur mekaar te maak, maar ja, Trom sê hier Linde sal daai win gaan span wen. Trom, ek dink baie manne sal dit waardeer. Wie zijn nou? Nee, dat is nou laat. Trom sê hy wen Lavies. Hy wen Lavies die naweek. So ja, ek dink baie manne sal dit waardeer. Tromp ja, meneer Mauri sê okay, net so Liegbek, hy sou kan maar my bloed opgetel het, maar hy val vas teen Eagles. Maar die bloedoptel is niks en maar kan hy vir ons sê, weet die klippe gegooi. Maar ja, ook het maar moeilik gehad, maar sê vir ons, wat het dan skeef geloop, daar paartjies vlei jong. Ja, het nog een, also. So die man met die persblauw Uno karretjie. Nee, jy blaas prachtig. Ek weet nou nie of het sarkastisch is of wat, maar Uri sê, die middelman blaas baie lekker geblaas. Paartjies vlei. Maar ja, het is ook weer eens, res moet ook beginnen besef, kyk, die mense wil nie net klaar nie, die mense wil nie net sê, maar dit is die ref nie. Ek meen, hulle word nie verantwoordelik gehou nie, dat is nou my opinie, dat is nou hoe ek voel. Uit hierdie klomp negativiteit wat draai rondom skeieregters, maak sekere skeieregters dit ook nie maklik vir hulle self, deur op te daag onvoorbereid. Ek dink dis waar die hele ding begin. Die manne kom nie in die week en oefen ook fiksheid of sy reels net soos die rugbyklubs en ek dink dit is wat baie supporters ongelukkig maak. Want 'n man gaan ook nie altyd sê maar die ref is reg en dan is daar beeldmateriaal wat wys dat daar was 'n call wat verkeerd gegaan het. So my pleidooi aan die middelmanne is kom ons berei ons ook voor man. Kom ons sê ons kan nie so ons skeieregters nie. Ons sê moenie die skeieregter abuse of beklei of wat ook al nie. Maar dan moet hulle ook dan 'n bietjie effort wys om te kan sê ek ken ten minste my reëls, verstaan? Wys ook dan 'n bietjie respek. Veral in die game is daar ook sekere middelmanne wat jy kan nie as 'n man iets vra nie, dan gee man jou sommer 'n kaart of 'n man 'n reaksie of 'n antwoord is sommer lelik man, verstaan? Deur die sin te sê dat ek is die baas hier op die veld. So ja, ons sê
moenie scheidsrechter lelijk behandelen. Respecteer die scheidsrechter en behandel die scheidsrechter met alle respect. Dan verwacht die rugbygemeenskap dat scheidsrechters moet dan ook daar die nodige effort maak om alle kracht, soos hulle reels en werk aan die fiksie wat 'n bietjie 'n gamehantering ook 'n bietjie benader met erns verstaan. En ook dan nie die week op die bank met 'n glasie coke of 'n blikkie skort is dit nie, maar ook 'n bietjie gaan draf, ook 'n bietjie die reëlboeke bietjie studeer en dan ook dan wys dat ja ons is hier ook in ons ken ons storie en ons werk ook net so hard soos die spanne self. Maar iets interessant, terwijl ik nou weer naar jou luister, Jason Rabi. Het ook ik gewoon weer live en die kan met die live het gestopt. Ja, die camera afsluiten. Je nu nog komen zien. Kan nou? Ja, nee, ze is nog aan de gang, ze is nog aan de gang. Ja, ik heb het nog genoemd daar zo van. Na alles wat je gepraat hebt, Ja. heb ik iets geluisterd en ik noem het voor jou, die wat luister nou. Dit is maar mijn opinie, so ik zeg, als elkeen heeft zijn opinie hoe hij dingen zien en alles die. Maar ik heb nooit gehoord als een speler zei van mij, die week. Ou sê vir my, ons coach het die week die reel met ons dieren gaan op, ons het reels gedoen, die mannen praat van, hulle het geoefen. Nergens is daar wat hulle vir my sê, die coach het die week dinsdag aan of donderdag aan met die reelboek daar gestaan en hy het vir ons gesê, die reel sê dit, die reel sê dat nie. Verstaan nie? Vir my sê, gaan spelers ook maar net op dat wat hulle gehoor het of gezien het. As daar 'n coach wat vir hom sê, die reel sê dit. Nie net die coach sê vir hom die reel sê dit, die wys die coach vir hom die reel sê dit. Verstaan jy? Van baie keer ek het baie my gevalle waar ek met manne op die veld discussen het. Ek gaan nie sê strei nie, waar ek met manne discussen het en ek sê vir 'n ou nee, ek hoor wat hy sê, maar die reel sê dit. En interessant, daar kom jy ook nie na die tyd na my toe om te kon seker maak, praat die man die waarheid van hoekom sal hy nou dit sê vir my, maar volgens my het ek het so, verstaan jy? So ek wil hê, ons moet ook vir coaches, ons as spelers, moet ook vir coaches gaan sê, maar coach, wat sê die reël? Verstaan jy? Ja. En ek self ook as speler moet ook kan sê, so nou gesê dat jy nog genoem het van die ou wat miskien met 'n glasie coke daar op die dinge sê. As ek nou nie dinsdag aand of donderdag aand oefen as 'n speler, wat maak ek maandag aand of woensdag aand? Hoe gebruik ek daai tyd om bietjie reels deur te gaan sodat ek miskien van my coach wat van my afwag ook kan sê, maar coach, ons het nou Saterdag dit gedoen, maar ek sien hoe waarvoor hy man geblaas het. Ons het dit verkeerd gekry, so dit wat die reels sê. So dis maar my opinie as dit kom rondom reels. Nee, definitief, ek stem 100% saam met jou. Ek dink en baie kere is dit ook die geval dat die spelers self is ook nie altyd so bekend met die reel. Maar soos jy sê, dis die coach se werk. So coaches, kom ons oefen nie net fiksie en gameplay nie. Kom ons lig die spelers in rondom, veral by die breakdowns miskien nou raak dat, kom ek maak 'n skep 'n scenario dat 'n speler kan nie die bal steel wanneer die tackler nog nie weggerol het. So baie kere sal jy sien en dis die ding wat die meeste gevalle gebeur is dan het die ou die bal, hy is reg, maar dan sy maatjie nog nie weggerol nie en nou straf hy hom daarvoor, dan voel hy die ref was verkeerd. Maar dit is reels wat die coaching staf of die spelers hulle self moet meer befris en bekend. So die ding gaat boos wees om seker te maak dat almal op game day
prepared is en dat 'n game goed afgeloop is, gaan dat spelers en coaching of kom ons praat van die spelers in die veld. Kom ons sê die spelers in die veld moet dan reëls verstaan en bekend is met die reëls en die middelman moet dan net daar wees om ook bekend te wees met die reëls en dan net te blaas en die reëls toe te pas soos dit moet wees volgens die reëlboek en nie die Bokvel reëlboek nie, maar die reëlboek van SA rugby of wêreld rugby. Ja. Maar ja, dis nog als iets goed wat jy noem dat kom ons as nie net skeieregters nie, maar kom ons as spelers as coaches en coaches kom ons sien toe dat my span goed bekend is met die reëls. Ja. En dan moet spelers ook baie versigtig wees dat as 'n man so baie die reëls ken dan dan moet jy ook nie veel te slim om in die skei. Dan moet jy ook sê ek gaan myself die vlekie gevat het. Maar anyway, ja, hoekom ek jou nou so sê Jason gister daar by my wedstryd interessant, nie iets miskien nou nie, dat gebeur in baie wedstryde nie, maar kom ek sê soos by data 'n moontlike 3 of miskien nie 'n 3 nie, verstaan nie, maar as jy sê jy het dit net genoem 'n middelman moet maar blaas vir dit wat jy sien. So ek was in 'n posisie om 'n call te maak. Maar dan cover die law om te sê indien jy onseker is van 'n 3 of 'n grounding of so iets, dan moet jy dan vir die span wat nog laaste aangeval het, hulle kan dit gaan lees aan in law 21, as jy die laaste reël in die reëlboek daarby, law 21, ja, die reëling is daar, doubt about the grounding, onzekerheid oor die plaatsing, dan moet die skeieregter daar so die scrum gee vir die span wat nog laaste in besit van die bal was, omdat hy miskien nie in 'n posisie gewees het om die 3 te kan gee nie, verstaan nie. En dis presies wat toe gebeur het en almal het tot verstaan nie. So dis wat ek maar net inkom daar by die reël. Reëls ja, so ja, en interessant man, dissipline ook veral in die game van Noodgedag en Esperanto. Het jy goed gehoor dan? Ja, daar was baie omstredenheid veral van die tuisspan wat Esperanto gewees het. En ek het videomateriaal wat ek in besit is waarvan die speler, ek het gehoor as die coach, die coachspeler, maar by the way wat daar woorde gegee was van 'n speler uit die veld uit na die middelman. Nee, na die toeskouers op buitekant. En waar ook toeskouers ook lelike woorde op die skeieregter toesnou. En kyk, 'n man ons is spanne, ons speel away games en ons speel home games. En 'n span wil altyd verwag altyd vir alle besoekende span. Verwag altyd dat die tuisspan hom goed moet ontvang. En as ek praat van goed ontvang, kom ons hanteer mekaar met respek, so dat daar nie omstredenheid gaan wees nie. En dan gaan both as jy my ontvang met respek, dan gaan ek jou ontvang met respek. Want jy moet nog weer na my toe kom. En ons moet vergeet dat ons is mens. Dat stop nie net by rugby nie. Ons moet mekaar waar ook al raak, dan moet ons nog altyd hy nodige respek vir mekaar het. Ons kan nie aangaan soos sal ek sê barbare nie, verstaan? En inderdaad baie lelike woorde gesê gewees van die kant van Esperanto se toeskouers na die refse kant toe en selfs amper 'n geveg uitgebreek buitekant die veld onder toeskouers deur mense wat nie mekaar met respek kan hanteer nie. So ons moet die emosies So ons moet nie emosies inhou. Ons kan nie vir enige ding wat die vletjie blaas sommer voel dat jy word nagekom nie. En dit affekteer ook baie keer games want onthou as 'n skeieregter gedreig voel of hy voel sy lewe is in gevaar. Daar is sekere dinge in plek gestel wat hy moet doen, maar by die oomblik kan hy man besluit, ek sê nie dat hulle doen dit so nie, maar nou gaan hy man in 'n tipe hooi en blaas
om vir hom te beveilig, want die tuispanse mense praat al klaar van, jy gaat sien as jy afkom en sulke dinge, verstaan? So dreigemente. En dreigemente wat uitgaan, maar ek sou graag wil hê, sou daar dreigemente kom van 'n toeskouer van 'n toeskouer of 'n na speler. en 'n speler of wat ook al. Ek weet nie hoe doen die skeieregter dit nie, maar dat sake sal gemaak word of nie sake nie, maar dat daar verslae sal uitgesit word om daardie goede aan te spreek. Dieselfde geld vir wanneer spanne voel. Hy word nagekom deur 'n skeieregter. Maar daar is waar die beeldmateriaal in komt. Dis waar die van clubjes is, ja. jy moet 'n volle game. Dis hoekom ek het dit genoem laasweek in 'n post ook. Dit gaan ook nie regtig baat, ons gaan dit op social media sit. Dit gaan nie die saak verander nie. Maar as jy voel as span jy het 'n saak. Jy het 'n punt, die man Jason het geblaas. Hy het gerop vir jou as jy so voel. Van die beeldmateriaal wat jy het. Van minuut 1 tot minuut Ja, 80. en gaan boeland toe. Gaan na die mense toe wat jou kan antwoord. Op social media gaan ons net vir comments kry en dis maar al wat er gaan wees. Jy gaan nie regtig oplossing. Jy gaan nie 'n oplossing kry nie want die skoor gaat staan, die feit gaat staan dat elkeen gaan nog altyd so voel. Ja. Maar ja, dat is my opinie. Kom ons toeskouers, kom ons respekteer mekaar. Away of thuis maak nie saak nie. Kom ons respekteer mekaar teen velde want daar's kinders, daar's Groot ou mense is pensionaris en nou gebreek haar geveg uit. Hulle kan julle defend nie. Dinge kan lelijk raak en ons as groot mense groot mense, ons moet 'n voorbeeld wees vir die jonge generasie. So behou jou waarde man, moenie laat hy verloor. Of rugby. Fatsoenlik. Laat hy jou waarde verloor het maar. Ja, hy rekord nou weer. Die vlees lijkt dus net af. Ja. Yes man, jammer. Ja, maar ons is actually bezig om klaar te maken. Ja. We hebben gewoon net die punt aan raak voerers heeltemal klaar maken. Jason Rabi, het ding wat nog gaat gebeuren in die tweede ronde. Als hij een span is, wat niet een coach heeft, of je hebt de coach, maar hij kan niet wijzen. Dat hij zijn label ingedoen, hij is geboksmaat geaccrediteerd. Meneer is 28-0. So die spanne moet goed als klaar in plek hebben. Dat gaat niet een debat wezen. Dat gaat niet wezen. Ik kom maar samen met die span. Nee, ik kom nog niet samen met die span. Ik kom krijg die spannen wat spelen. Ja. Ik sta nog daar zo bij die parade. En ik kijk, die man zegt goed als, die man, wie is jouw coach? Waar is hij goed? Yes. Goed is in plekje. 28-0. Finish klaar. Als je redenatie niet, dan ga ik. So hierdie player coaches en coaches wat voel hy kom al jare by die klub aan en nou begin dit dinge as 'n coach. Kom ons sorg dat ek kan maar 20 jaar op coaches. Ja, kom ons sorg wys my papiere. Ja, so wat ons eintlik wil vir die coaches is sorg net dat jy jou papiere het en dat dinge nie vir want ek vat my 5 punte toe. Jy gaan nie nog op en af is 5. Ja, ek vat my 5 punte en dis maar dit. So kom ons kry maar papierwerk in plek het, maar ek dink dit is ons storie. Ja. Vir die aand. Ja. Kom Kalen nog hier. Ga je nog Kalen? Kalen sê hier Rouders kan net hulle self blameer vir hulle verloor, nie die ref nie. Baie dankie Kalen. Ja, en dat hy dan wat ek net oor gepraat het toe. Buiten Middelman. Soos ek gesê het by die game van Pumas en Red Roses baie kanse verbou. En ek dink ek sien hier die chair hier van Marikels. Maar as hy nou klaar speel, hy gaat nie meer. Dink, hulle was nog af gewees toe. Oké, maar hy goed gaat by jou. Nie by jou veld. Nee, ek weet nie wat gaan gebeur. Die wijs die wijs, want as hy speel, dan moet die wijs ook speel. Dat is maar so. Dan kan hy nog weer, en die wijs druk die wen erin. Maar ja, Jason, ons gaat nog een minuut goeie, as kan ons nog een laatste komen of so, nog vat gewoon? Ja. Maak de Bruin sê, Dylan de Bruin Tony is baie goeie skeieregter. Hier is manne wat baie langer as hy blaas, maar is regtig nie op sy level nie. So ja, wel dan aan Tony daar.
Ja, maar Uri sê Rabi Maslow het reeds met de houding op die veld gekomen. So ja, dat is wat ik aan, wat is me nou aangeraakt. Ja. Zou je nog misschien iets wat Dylan voor ons afgaan? Nee, lijkt me Dylan net een beetje raar. Wat ze waren? Waarin sê hy screenshot solang die een, ek dink hy praat daar met media man. Hy praat daar met die media man. Daai ene gaan nou wat het die media man gesê? Die media man was gesê hy gaan hy. Ja, hy gaan sê is 'n maklike gamepie daai wees. Maar ja, Rabi, daai is my storie vir die aand. Ja, Eto. Ek dink hy was die laaste. Ja, so ja, van my kant af Eto. Dankie kykers, dankie vir die lekker interaction. Ek dink in vorentoe gaan ons meer so iets doen en dan net die zaals in die fietsers gaan en dan kan ons lekker praten. Lekker in de comment section. Ja, so gaat maar die week op socials en als je voelt ons moet iets aanraken, gooi daar op je socials iets en dan kan ons... Jason, hij wat van die WhatsApp channel wat op Ja, kijk, onze daar WhatsApp channel wat ons ook opgemaakt het, zo... Vooral voor die lives voor hij. Voor die lives en je zal daar interviews gooien, we zal voor die mannen wat op die lives kan kijken, we gaan ons YouTube link gaan ons ook los daar voor die episodes, wat achterna kan gekeken worden, ons zal als ons interviews zit met spelers of supporters, Flori zal ons dat ook daar ingooien en ja, zal ik ook maken voor respons als je misschien vooral zoals mannen wat nog niet altijd op een Facebook is, je kan misschien nog daar ingooien en dan ja, moet ook je ophoes voor wat ze meer sport. Ja, dat is belangrijk, dat is belangrijk. Moet niet werken weer van Watsenberg Sport. Ja, daar is maar de hoofdkanaal. Ja, die is een site, iets wat ons maar net laat ons meer kan interacten met jullie voor die spannen wat moet zeggen. Die op je Facebook is wat misschien, zoals ik zeg, dat is maar gebaseerd op je live. Voor wanneer ons bijvoorbeeld zegt, als hij misschien goed is wat hij wil hebben, ons moet aanraken. Laten ze maar niet echt specifiek, maar meer Jason Rabi en Trevor wat nou niet weer vandaag is, maar als verschoning gemaakt voor hem. So, dat is maar eindelijk die mannen waar die pistool is, so, als die vraag daar is, kan je maar net daar responden, zo voor. Ja, en als er misschien advertenties is ook. Ja, als er advertenties is, op een WhatsApp channel. WhatsApp Zo, als die mannen wat zo misschien dansen en breien en zulke dingen, dan kan ons fonds inzamelen. Ja, fonds inzamelen. Dan kan ons het goed op ons WhatsApp channel en ja, en op je status krijgen, dan kan mensen ons aan beetje belangstelling daar, maar zo. Ja. Jason, een mooie week dan veel. Dan zien we weer elkaar. Dus weet je, zondag. Ik wil nog niet zaterdag van. Ja, dat is bijna gevaarlijk om het te noemen. Ja, baie dankie voor een lekker